As jy by my droëwors koop, is dit beesvleis en daar's 'n klein getalletjie van die lamsvet daarbey. Wanneer jy dit maak, né? Dan wil jy wil vleis hê, dis die groot deel, maar jy wil 'n klein bietjie vet in jou droëwors hê, anders word dit kurk, dan word dit kliphard. Okay? So jy wil, maar jy wil nie te veel vet hê nie, anders sit dit baie sleg in jou verhemelte vas, jy weet. So jy wil nie regtig baie meer as 20% vet in jou droëwors hê. En jy weet nie noodwendig altyd wat die ander persoon weet nie. Dis nou die eerste keer in my lewe wat ek jou ontmoet. Ek weet nie wat jy alles weet nie. Maar ek weet as daai blou wildebees is, dit smaak nie soos kudu nie. Ek weet dit. Ek weet dit baie goed. En jy weet dit dalk ook. So as ek nou vir jou dit kom probeer smous as kudu biltong en dit is nie, dan gaan jy huis toe gaan, jy gaan daai biltong eet en jy gesê, man, ek sal nooit weer terug gaan Rembrandtslag nie. Sê nie, want die ou dink ek se voel. If we get game, we'll only use wildebeest with 20% of beef fat or fatty beef. So it gives it that texture. But we tell our customers what it is. So I say, this is venison. What kind? This is wildebeest. I say, give it to me. We give them to taste. We're in a market where people are fussy about what they buy. It's not in all packets. They come into a butchery and they want you to help them because they trust you. The ones that come in here, they trust you. The ones that go to supermarkets and they buy off the shelves there. But we specialize in regular customers coming through every time.